En dis ons begeerte dat ons mense sal groei en almal volwasse sal raak en soos Jesus sal lyk. Matteus 17, as jy jou Bybel gebring het asseblief, Matthew chapter 17. Ek praat met jou oor groei in geloof. En ek weet, ek is verseker dat hierdie woord jou lewe gaan verander. Wanneer jy hierdie woord vat en dit gaan toepas. Goed, kom ons kyk net wat gebeur in hierdie gedeelte. Hier is 'n baie merkwaardige storie en ek wil hê jy moet die woord van die Here geniet. Sit nou rustig terug, smile vir my as ek vir jou kyk. Sê vir jou langs jou, ontspan, dit gaan alles goed wees. Kom. En toe hulle by die skare kom, gaan daar 'n man na hom en val voor hom op die knie. Wil jy met die prentjie vorm en sê, Here, ontferm u oor my seun, want hy is maansiek en hy ly swaar. Nou, daar word baie gepraat oor die woord maansiek, maar dit word beweer is maar iets soos 'n epileptiese ding, epileptiese aanval. Het julle al mense gesien wat 'n groot epileptiese aanval gekry het? Mense wat byna doodgaan? Nou, dis nou wat hier gebeur. Kry daai prentjie. Goed, so hierdie seun het ernstig aan maansiek epilepsie gely. Die Bybel sê, en hy het swaar gely. So die Bybel gee vir ons die prentjie. Hy sê, want dikwels val hy in die vuur. Kyk daar, en dikwels in die water. Dis nou die pa wat praat en hy sê, en ek het hom na die disippels gebring en hulle kon hom nie gesond maak. En toe antwoord Jesus en sê, o, ongelowige en verdraaide geslag, hoe lank sal ek by julle wees? Jy beleef 'n frustrasie daar by die Here Jesus. Rondom wat? Ongeloof. Kyk mooi. Hy sê, hoe lang sal ek julle verdra? Hy sê, bring hom hier vir my. En daarop bestraf Jesus hom en die duivel, almal sê duivel, sê demoon. Dit is verkeerd vertaal, dis 'n demoon, 'n gees. Daar's een duivel, een Satan met baie demone. OK? Maar hierdie duivel, hierdie demoon, kyk mooi, het van hom uitgegaan. En die seun het gesond geword die volgende dag, die volgende middag. En die seun het gesond geword wanneer van daardie uur, omdat ek net dadelik orde bring oor hierdie onderwerp. Iemand moet dit nou hoor wat na my luister. Jesus is steeds die groot verlosser. En deur die krag van die Heilige Gees word mense steeds vrygemaak. Ons glo aan die uitdryf van demone. Daar's tot kerklui wat debatteer oor hierdie goed. Sister, hoe gaan jy jou mense help as jy nie eens glo dat duiwels meer uitgedryf word? Kom ons bly net by die Bybel. Dis baie duidelik dat die Bybel vol is daarvan. Dis die Here Jesus wat gesê het vir elkeen wat wat doen, glo in my naam, kom nou, sal julle duiwels uitdryf. Wanneer laas het jy duiwel uitgedryf? Nee, dis pastoor se job. Ja, dis hoe die kerk dink. Ek vra weer, wanneer laas het jy 'n demoon uitgedryf uit iemand uit? Jy word toegerus in hierdie huis as 'n sakeman, sakevrou, prokureur, nie prokureur nie. Dokters, kom nou, susters, kyk hoe sit hulle, verpleegers, mechanics, onderwysers, finansiële adviseurs, makelaars, noem jouself wat jy wil. Mamas, oupas en oumas. Goed, sit jou beroep se naam daarin. Kontrakteurs, bouers, polisiemanne, polisievroue, ons het iets van alles. Luister nou mooi. Jy word toegerus in hierdie huis om 'n verskil te maak daar buite. Daai mindset, daai storie, daai denkpatroon wat vroeër jare die volgende was, dis net die pastoor wat dit kan doen.
Dis iets van die verlede. Amen. Ek rus my mense toe dat jy kan gaan, ons gaan oor geloof praat vanmôre. In geloof wat ook al doen, daar buite. Ja. Moenie bang wees vir 'n duiwel nie, hy moet vir jou bang wees. Amen. As jy vir hom bang is, dan beteken dit daar's iets by jou nog nie en lekker nie. Goed, inteendeel, jy moet wakker word in die môre en dan moet daai ding skree. Ou dan is alweer wakker. Wat vir jou sê, die mense is so honger. Hulle ry uit Middelburg uit elke Sondag om in ons dienste te wees. Uit Middelburg. In my naam sal julle duiwels uitdryf. Hoe? Met geloof. So, jy hoef my nie 12 uur in die nag te bel. En te sê, ja, pastoor, ek het kopseer, bid nou asseblief. Nee, bestraf daai kopseer in die naam van Jesus. Luister, die vyfvoudige bediening is daar om die heiliges toe te rus vir hulle bediening. En dan as jy daai hele gedeelte lees, dan kom jy uit by sodat ons almal in eenheid, in geloof, in liefde volwasse kan word, dat ons almal lyk soos Jesus. Almal kan nie apostels wees nie. Luister mooi, almal kan nie leraars wees en pastore wees en profete wees nie. Nee, ek doen wat hy my voorgesalf en geroep het, maar ek wil vir jou sê, elkeen van ons mense, almal wat nou na my kyk en luister, jy kan ook iets vir die Here doen. Dit is deel van ons visie en missie. Ons rus jou toe om lig te wees. Sê amen. So as daar weer 'n duiwel na op jou kom, nie sê nie. Hy moet vir jou sê, ok, in die naam van die Here, dryf hom uit. Maak soos die ou tannie, die ou Pinkster tannie, sy het sommer die agterdeur oopgemaak. Dan vat sy die besem, ware storie. Dan manifesteer sy, want sy is nou moeg vir baie drama in die huis. Dan sê sy, duivel, jy gaan nou uit. Dan vat sy die besem en sy voeter en vee hom daar uit in die geloof, daar by die agterdeur. Miskien moet van julle ook 'n bietjie manifesteer. Miskien moet jy so honger raak dat jy op 'n plek kom waar jy sê, ek is nou net mooi moeg. Ek wou 'n ander woord ook gebruik. Sat. Jy is nou net mooi moeg vir al die drama in jou familie of in jou huwelik. Of in jou kinders. Nee? En weet jy wat? Dis die gees agter daai persoon. Jy veg daai persoon in die vlees. Jy gaan vir lank veg. Goed. So ons glo in bevryding in hierdie kerk, laat dit duidelik wees. Ons glo in goddelike genesing, ons glo in die werking van die Heilige Gees, ons glo in die gawes van die Heilige Gees en Jesus is steeds die groot wonderwerker. Sê amen. En hy wil jou gebruik. Sy krag moet deur jou begin vloei. Ja, daar in jou kantoor, meneer, net daar waar jy sit met mense, moet jy siele begin wen. Kan jy ook by die Here hoor? Kan jy ook sê, so sê die Here? Kan jy dink hoe wonderlik sal dit wees? Net daar waar jy werk. Ja. Onderwyser stap in die klas in en jy sê, hoorie, ek het gisterand 'n droom van jou gehad. Hè? Iemand kom besoek jou winkel, jou besigheid en sê, hoorie, so die Here het vir my gewys nog voor jy kom, jy gaan kom vir. Jy lei mense na die Here toe. Die grootste herlewing wat nou gaan plaasvind wêreldwyd, gaan wees deur die kinders van die Here. Amen. The local church. Luister. Ek gee vir jou profesie vir die kerk. Waar die kerk toegerus word, die grootste Heilige Gees beweging gaan in en deur die plaaslike gemeente, die kinders van die Here plaas. Daarom rus ons nou 'n magtige weermag op waarvan ons almal deel is. Almal kan nie die generaal wees. Jy moet net die beste jy wees wat jy kan wees. Goed, so die Here is 'n bietjie frustreerd hier. Moet mooi kyk met ongeloof. Hoekom sê ek dit? Ek bring vir Openbaring. Hy is so geduldig met ons, maar enige iets wat aan ongeloof gekoppel is, bedroef die Here. Luister mooi. Hy hou niks daarvan. Die een ding waarvan die Here nie hou nie, kom ek leer jou iets, is ongeloof. Amen. Wanneer 'n kind van die Here net eenvoudig sê ek glo nie. Glo nie die woord nie, glo nie die profesie nie, glo nie meer wonderwerke nie, glo nie wat die Here wil doen nie. Daai ongeloof bedroef die Heilige Gees. Amen.
Dis die een ding wat hy glad nie van hou nie. En hy duld dit nie. So daar's 'n frustrasie in die gees rondom. Hoe lank sal ek met hierdie ding moet deel by julle? Hoe lank sal ek hierdie goed moet verdra? Let op, hy verdra ons almal want hy is so lief vir ons. Maar hy verdra nie ongeloof nie. Goed, waar was ons gewees? Goed, daai demone toe nou uitgegaan. Toe kom die disippels, as jy daar na Jesus afsonderlik en sê, "Waarom kon ons hom nie uitdryf nie?" En Jesus antwoord hulle, "Deur julle ongeloof." Onderstreep dit in jou Bybel want voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het lees soos 'n mosterdsaad. Wanneer laas het jy 'n mosterdsaadjie gesien? Ons het so 'n poster vir jou gemaak op Facebook. Dis een van die kleinste saadjies wat jy kry. En die Here het self daaroor gepraat op 'n stadium. Hy sê maar tog word dit een van die grootste bome. Groot bome, lieflike bome waarin die voëls van die hemel praat en van ook in kan kom sit. So dis die vraag is nie vir môre hoe groot is jou geloof nie. Ons kry sulke ouens wat sê man ek het groot geloof. En dan sal klein toetsie wat die persoon nie eens kan slaag. Mag die Here ons help dat ons elke geloofstoets sal deurkom. Kan jy amen sê? Goed, so Jesus antwoord: As jy geloof het soos 'n mosterdsaad, sal jy vir hierdie berg sê lees, gaan weg hier vandaan daarna. En hy sal weg en niks sal vir julle onmoontlik wees. Jy verklaar dit in geloof saam met my sê in die naam van Jesus. Daar sal vir my niks onmoontlik wees. Wanneer ek geloof openbaar in Jesus naam. Let op, dis nie geloof in geloof nie. Party ouens praat naderhand so oor geloof dat hy vergeet dat dit eintlik gaan oor geloof in God. Geloof in Christus. Onthou nou, buite Christus kan ons nie groei nie. Hy onderhou alles. So buite hom is dit nie moontlik vir ons om in geloof te funksioneer nie. Jy moet in Christus wees. Wanneer jy bid, dan bid jy in die naam van Jesus. Amen. Goed. So hier is 'n baie merkwaardige storie. Kom ons lees net klaar. Hy sê niks sal vir julle onmoontlik wees nie en dan eindig hy met 'n baie interessante stelling en hy sê: "Maar hierdie geslag gaan nie uit behalwe deur gebed en vas nie." En ek wil vir jou openbaring bring vir môre. En ek wil hê jy moet dit geniet en jy moet dit jou eie maak. Die meeste ouens wat hierdie gedeelte preek sê, demone gaan nie uit deur gebed en vas nie. Dis nie wat die Here sê nie. Let op dat in hierdie perikoop, hierdie gedeelte begin hy en hy praat van hierdie ongelowige geslag. Kyk mooi. Dis waar sy storie begin. Almal sê ongelowige geslag. Nee, sê dit weer, ongelowige geslag. Ek wil dadelik sê en ek weet waarvan ek praat, ek vas van baie jongs. Enige man van God wat in krag opereer is ouens wat gereeld vas en bid. Ons is vir dit. Maar ek wil vir openbaring bring. Die Here het nie gesê net om 'n demoon uit te dryf moet jy vas en bid. Nee. Hy begin en hy praat oor die ongelowige geslag. En dan eindig hy. Kyk hoe mooi is dit. Dis hoe jy die perikoop sal verstaan waarmee hy begin en waarmee hy eindig. Dan eindig hy en hy sê maar hierdie geslag gaan nie uit behalwe deur gebed en vas. Ek wil dadelik sê ja. Wanneer dit kom by demone uitdryf, vas en gebed, ja, ja, ja. Maar ek wil dit verder vat, meer as dit. En dis eintlik moeiliker en ek wil nou 'n stelling maak, jy moet nou mooi luister. Dis moeiliker om by party Christene die gees van ongeloof uit te dryf as om 'n demoon uit te dryf. Ek bring vir jou 'n apostoliese woord, luister mooi. Ek herhaal. Dis moeiliker om baie keer in die kerk die gees, die geslag, let op, daar's 'n gees van ongeloof wat werk in mense se lewe. Uit te dryf as om 'n demoon uit te dryf. Ek dryf elke week demone uit.
Hier's my vrou. Daar gaan byna nie 'n week verby, praat ek die waarheid, wat ek nie duiwels uitdryf nie. Een van die moeilikste goed om te deel in die kerk as 'n gees is die gees van godsdienst. Dis dieselfde as die gees van ongeloof. Hy loop hand aan hand. Hy staan alles teë wat die Heilige Gees wil doen. Wanneer ons praat oor honger vanmôre, is dit daai gees wat sê, "Net nie dit nie." Maar jy hoor hom nie so manifesteer nie, want is baie keer 'n broer of 'n suster, ekskuus. Of 'n oom en tannie wat hom eintlik vroom voel. Die godsdienstgees is een van die moeilikste geeste om mee te deel in die kerk, want hy doen hom vroom voel. As dit 'n ander ou is en hy kom hier ingebril en hy dalk nodig is dit maklik en jy identifiseer hom ook sommer maklik. Gaan uit in Jesus naam. Ja. Die gees van ongeloof en die Here deel met my en sê moet meer gedeel word in die kerk as ons wil uitkom by die groter dinge wat die Here vir ons instoor het. Amen. As ons God vertrou vir groot herlewe, kom nou, en vir skepende wonderwerke, en vir die grootste siele oes wat ons nog ooit gaan beleef, ja. Gaan ons geloof, almal sê geloof, ja. Onder ons mense moet kry. Ja. Die Bybel sê dat die Here Jesus kon nie veel doen nie, luister gou hierna, in sekere plekke weens mense se ongeloof. Ah, wacht nou, ek het van julle nou dal klaar verloor. Is jy hierso? Amen. Ek sê die Bybel sê dat Jesus, die Seun van God, ek wil die klem daar op laat val, nie veel kon doen in baie plekke weens of as gevolg van mense se ongeloof. Kom ek verduidelik net vir jou, ernstig voel ek nou oor hierdie ding. Verstaan jy wie is Jesus? Die Bybel sê in Johannes 1 dat niks het ontstaan sonder hom nie. Hy's God. Amen. Kan dit wees dat die Here by 'n diens kom, by sekere plekke kom en hy kan nie veel doen nie omdat mense met ongeloof. Hy's God. Ja. Hoeveel te meer het die prediker vandag die Here se genade. Wanneer ons gemeente in geloof gaan begin groei, ek wil almal saamvat, almal is nie op dieselfde vlak. Wanneer ons, ek herhaal, as gemeente honderde lidmate saam in geloof gaan begin groei, gaan jy sien hoe die berge begin skyn. Ek verklaar dit in Jesus naam. Wanneer jy kerk toe kom, dan kom jy in gebid. Jy kom nie krities nie. Amen. Jy kom met 'n verwagting, ja, dat die Here gaan vir jou wonderwerke. En jy kom met 'n verwagting dat die Here kom nou jou boetie en sussie gaan seën met 'n wonderwerk, met goddelike genesing, met goddelike voorspoed. Prys die Here met die begeertes van hulle hart. Jy kom met geloof in jou hart. En die Here deel met my. Hy begin en hy sê hierdie ongelowige geslag. Dis 'n gees. Dis hoekom dit 'n groot probleem is wanneer predikers of pastoor of predikante die gees verstaan nie. Ja. Jy gaan nie jou mense kan help nie. Hulle glo nie eens aan die goeie nie. So die duiwel lag en hy sê, "Hulle ontken my." Daar was sulke meetings gehou onlangs, gaan vind julle maar uit of die duiwel regtig bestaan. Hoe dom kan jy wees en was hy? En hy lag. En hy maak amok en hy bring vernietiging en die kerk is veronderstel om 'n instrument in God se hand op aarde te wees. Hoe? In geloof. Alles wat ons doen, doen ons in geloof. Kom nou, wanneer ons bid ons in geloof. Wanneer ons die Here aanbid, doen ons dit in geloof. Wanneer ons verklaar en profeteer, doen ons dit in geloof. Bly by my. Wanneer jy geld gee vir die werk van die Here, doen jy dit in geloof. Hoekom? As jy dit nie in geloof doen nie, kan jy God nie behaag nie. Want sonder geloof, sê die Bybel, is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is. Kom nou, en 'n beloner is van die wat hom soek. Amen. En ek beleef 'n frustrasie by God. Luister.
Wie vir my briefie skryf en sê, God kan nie frustreerd raak. Wanneer het kom by ongeloof, hy dink dit nie. Bring vir jou openbaring. Hy dult ons foute en hy verdra ons en die Here gee my hierdie openbaring. Hy is genadig en geduldig, maar jy kan dit nie waag in ongeloof nie. Kan jy die prentjie kry? O, ongelowige geslag, hoe lank sal ek nog met julle deel? En eintlik wat hy doen, hy praat in die gees. Kan jy onthou op 'n stadium? Toe vertel die Here Jesus en hy sê, hy gaan moet sterf en op die derde dag staan hy op. En toe praat Petrus en hy het goed bedoel. En hy was maar die hoofspreker, die hoofsweep. En hy sê, nooit nie Here, jy sal nooit daai pad stap nie, jy sal nooit sterf nie. En weet jy wat doen Jesus? Hy draai na Petrus toe. En hy sê vir hom, gaan weg agter my Satan. Ja. Jy sien, as jy natuurlik is, jy sê, Here, wat? Wat het jy gedrink vanmôre? Nee, dit is gees. Jy sê, maar Petrus het gepraat. Ja. In 'n oomblik van swakheid laat hy toe dat die gees deur hom praat. Ja, amen. Amen. As jy nie gaan waak en bid nie, my liewe broer en suster, vir wie ek so lief is, gaan na een of ander tyd ongeloof om jou deur klop. Ja, amen. Dis iets wat jy voortdurend mee gaan moet deel. Luister, luister mooi. Jy kan hoe lief wees vir die Here, ongeloof gaan gereeld aan jou deur klop. Jy sê, hoekom sê jy so? Terwyl ons vlees en bloed is, het ons met 'n vyand te doen en hy opereer deur ongeloof. En hy weet, as hy net jou geloof kan steel, hy weet as hy dit net kan regkry dat 'n kind van die Here nie glo nie, net hy jou presies waar. Ja. Jy kan hoe vroom wees, jy kan hoe mooi sing, jy kan hoe vriendelik wees, luister, na gesalfde woordbediening, as jy nie glo nie, gaan niks gebeur nie. Amen. O ongelowige geslag, en dan eindig hierdie ding. Hierdie geslag, wat se geslag? Meeste pastore wat ek oor gepreek het, praat net van die demone. Nee, ongelowige. So ek wil vir jou iets wys. Hoe gaan jy met ongeloof deel? Gebed en vas. Elke week van ons lewens vas en bid ons, saam met my bestuursraad en pastoor. Jy sê, pastoor, maar ek kan nie so lank vas nie. Daarom nooi ek jou vas saam met ons, net 'n dag elke week. Begin jou beoefen dan, net 'n dag. Wat 'n revelation. Moet ons nie vas en bid wanneer dit kom by bevryding? Ja. Moenie gaan sê Henry Wilson sê moenie. Ek sê ja, ja, ja. Ek doen dit. Ek vloei in dit vir baie jare. Ek bring vir jou 'n ander openbaring om vir jou te wys ongeloof is nog sterker as net nog ander gees. Jy gaan moet vas en bid om ongeloof te breek in jou eie lewe. Moenie as jy aan ongeloof dink aan iemand daar buite wat die Here nie ken nie. Dis nou waar jy die fout maak. Wat ongeloof nou hier geopereer in ons gedeelte? Jesus se disippels. Ja. Wat ongeloof geopereer baie keer waar hy nie baie wonders kon doen nie. Binne in die sinagoges. Jy sê maar dis die godsdienstlyf van daai dag presies. Waar gaan herlewing begin en deur wie? Die kerk. Wie is die antwoord vir Suid-Afrika? Die kerk! Jy sê Jesus, ja, Jesus my vriend. Jesus deur sy kerk. Amen. Geniet jy die woord? Amen. Hoe gaan jy met ongeloof deel? Hoe gaan jy groei met ander woorde in geloof? Jy gaan moet bid en vas. Amen. En dan hoor ek mense wat sê, nee maar ek kan nie vas nie, want ek gebruik hierdie pil en daai pil. Niemand het vir jou gesê om 'n week te vas nie, mense sê. Maar jy kan 'n halwe dag vas. Kom nou maak ek dit maklik vir jou. Jy kan een ete vas. Hallo. Jy kan 7 dae lank vas. Ja.
Iets van jullie is verslaaf van mij, goed? Skies. Skies hoor. Jij kan jou seepie vast. Hoeveel van jullie het al voor die TV gesit en jy hoor die Here met jou praat? Sê, staan op, sit op die TV, baie rondom my gebed. Sê, yes sir. Hier is baie belangriker as enige sport, enige TV-program in Henry se lewe. Groei in geloof. Sonder geloof kan ons God nie behaag nie, so hierdie geslag gaan nie uit behalwe deur gebed en vas nie. Ja, ek herhaal, om regtig te vloei in die krag van die Here en demone uit te dryf, gaan jy moet vas en bid. Hoekom vas en bid, hè? Sodat jou geloof versterk. Wanneer jy vas en bid, verander die Here nie. Hy het nog nooit verander nie. Die Bybel sê hy kan nie verander nie. Maar wanneer jy vas en bid, dan verander jy. Wanneer jy vas en bid, groei geloof. Jy sê ek het 'n deurbraak nodig. Weet jy wat het jy nodig? Jy het geloof nodig. Jy vra, hoe gaan ek geloof kry? Deur dit die tyd met die Here spandeer. Ja, amen. Wat 'n openbaring. Hierdie geslag, hierdie ongeloof, hierdie gees van ongeloof, gaan nie uit behalwe deur gebed en vas. En hy probeer sy disippels iets leer daar. Onthou, hulle kyk nou op na hom. Hulle kom een, die Bybel sê afsonderlik. Here, hoekom kon ons dit nie doen nie? Dit was 'n verleentheid gewees. Hier in die openbaring kom hierdie paan sê, maak my kind gesond, omdat Dit is nou Jesus se pastoor, as ek dit so kan sê. Hulle is nou hier saam met hom en hulle kom nie. En daar maak die duiwel 'n show van dit, man. En die Here maak hom gesond en een kom hulle na hom toe en sê, Here, hoekom kon ons dit nie doen? En hy sê, let op, hy verwyder hulle nie. Hy sê net, weet julle, ongeloof. En toe gee hy hulle die sleutel. Hierdie geslag gaan nie uit behalwe deur vas en enige man van God wat opereer in geloof en krag is manne wat vas en bid. So, moenie 'n wet van iets maak nie. Ons is nie onder die wet nie. Wandel net met die Here. Kom in verhouding met die Here. Vas en bid is nie net vir die pastoor nie. Sien? Jy word toegerus om te doen soos wat ek ook doen. Dis wat Paulus vir sy seun gesê het, wees my navolger, kom help my. Soos ek dit van Christus. Ek wek op 'n groot weermag hier en ek stuur jou uit en sê gaan en wees lig, gaan en wees Jesus, gaan en dryf duiwels uit, kom nou mense, gaan en maak die siekes gesond, gaan nou en gee vir iemand 'n woord, gaan nou en getuig en vertel vir almal hoe lief die Here hulle het, gaan. Sien, jy word hier toegerus hoe deur woord en Heilige Gees bediening, dis die kombinasie. So om met ongeloof te deel is baie belangrik. En jy gaan deur gebed en vas met daai gees deel. Ja, amen. En Jesus wys toe vir hulle wat doen hy, want hy het gereeld gebid en gevas. Die Bybel praat van hy het nagte deur gebid. Nee? Goed. Skryf die volgende neer. God is not moved by needs. Ja. But by faith. Hy sê, pastoor, maar die Here kry ons jammer. Hy doen, ek praat nie daarvan. Ek sê, God word nie beweeg deur jou nood nie. Geloof is deel van sy systeem. Soos ek laas week vir jou gesê het, gebed is deel van sy systeem. As jy nie was nie, moet jy daai woord luister, dat jy kan bybly. Geloof is deel van wie hy is. Selfs toe hy geskep het in die begin, hoe het hy dit gedoen? In geloof. God doen niks sonder geloof nie. En hy wil hê ons moet soos hy doen. God is not moved by your needs. En ek daag jou uit in liefde. Nie beklei nie, ek daag jou uit in liefde. Gaan en kyk na die skrif. Elke wonderwerk wat jy kan gaan kyk in die Bybel. Ek daag jou uit, dan kom jy terug na my. Ja, die Bybel sê, en hy het innig jammer vir hulle. Maar hoe die wonderwerk plaasgevind, hoe het elke liewe wonderwerk plaasgevind in individue se lewe, wanneer daai persoon in geloof uitreik na hom. Dan sê hy goed soos, so groot geloof het ek nog nie gesien. Hy sê goed soos, laat dit vir jou wees soos jy geglo het. Geloof in Jesus. Wanneer ons hom glo, weet jy wat, dan behaag ons hom, want dan is het soos, yes my kind glo, ek kan dit doen. Dan jy onthou,
toe jou kind al klein was of toe jy al klein was. En jy praat iets oor jou pa, dan was jou pa altyd die sterkste. Hy was dalk so 'n maar mannetjie, maar hy is die sterkste. Ek bedoel, hy is so 'n tingerige ouetjie. Jy kry sulke ouetjies. Maar dis my pa, jou pa, hy is die sterkste, hy is die grootste. Jou ma is altyd die mooiste. Jou ma kook die lekkerste kos. Sy doen. Hoe dink jy voel ons God, ons hemelse Vader? Wanneer jy hom laat voel, kyk, hy is God, hy is nie 'n mens nie. Maar ons het verhouding. Let op, ons is nie robotte nie. Dis hoekom ek so met die Here kan praat. Ja, amen. Moenie godsdienstig wees in jou verhouding met die Here dat ek kan nou nie so uit my hart uit met die Here praat. Dis daai goed wat verhouding met God belemmer. Amen. Leer om met hom uit jou hart uit te praat. Hoe dink jy voel hy as ons hom laat voel hy is die wonderlikste pa? Nou weet jy waar lê die probleem? Party kinders van die Here dink nie, hy wil hulle seën nie. Hulle het 'n verkeerde prentjie van hom. Ja. Mense sê is goed soos, ek dink nie die Here wil my gesond maak. Jy het 'n verkeerde prentjie, mevrou. Ja. Dis nie wie hy is. Jy moet weer na die kruis kyk, dis hoe hy lyk. Hoe? Liefde. Amen. Die hemel, kom nou, het sy beste gegee vir almal van ons. Amen. Hy wil jou gesond hê, maar jy kan hom nie behaag sonder geloof nie. So wanneer jy praat, bid, enigiets wat jy doen, doen dit met hierdie vaste vertroue, nê? Jy ken die definisie van geloof. Geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Hoop. Dis 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. So God is not moved by your needs, but by your faith. Hy voel jammer vir jou. Hy voel innig jammer vir jou. Maar wat gaan maak dat sy hand in beweging kom? Geloof. Amen. Goed. Ek gaan vir jou drie goeie gou gee. Gaan nie lank wees nie. Wat die Here met my gedeel het oor die naweek, drie goeie, drie wees, 3 W's. Jy gaan dit nooit vergeet nie. Mense vra, hoe moet ek groei in geloof? Kom nou, hier is oorspronklik Henry Wilson, skryf dit neer. Nommer 1 woord. Romeine 10:17 sê die geloof is dus uit die gehoor lees en die gehoor is deur die woord van God. Iemand vra vir my, hoe kry ek geloof? Jy lees Bybel. Mense kom na my toe, ek onthou 'n jong man. Pastoor, bid asseblief vir my, ek wil geloof hê. Sê ek, nee, ek gaan lees jou Bybel. Ek kan onthou van jongs af het ek die Bybel letterlik verslind, as jy my ken. Ek lees hom nou weer deur, in 'n ander vertaling. Jy kan nie geloof kry as jy nie woord in jou het. Amen. Geloof en woord loop hand aan hand. Amen. Wys my 'n man en vrou wat vol is van die woord en ek wys jou iemand wat geloof het. Amen. Amen. Hoe kry jy geloof? Kry die woord binne jou. Jy sit onder gesalfde woord soos vanmôre. Jy lees die Bybel. Jy doen moeite in die week om elke dag Bybel te lees. Iemand vra, hoeveel Bybel moet ek lees? Laat die Heilige Gees jou lei. Moenie wetties raak nie. Maar jy moet dan kyk of jy so, dis net my raad, 2 hoofstukke dag kan lees. Daar's ander van ons wat baie hoofstukke lees. Maar jy moet dan kyk het jy so 2 hoofstukke dag kan lees. OK? So woord, almal sê woord. Hoe gaan jy groei in geloof? Luister nou. Powerful teaching nou. Jy gaan moet woord binne in jou kry. Amen. Dis wat Romeine sê. Goed, so hoe meer woord jy kan lees, hoe meer woord jy binne in jou kan kry. Jy kry sulke oulike goed vandag waar jy sommer net na die woord kan luister. Talle van ons mense spandeer ure in die kar elke dag en hulle luister die Bybel. Jy kry wonderlike sulke Bybelprogramme en vertalings. En hoe grand is dit nie? Bybel, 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 Bybel. Party ons lees ure die huisgenoot. As jy God se krag in jou lewe wil sien, as jy geloof in jou lewe wil hê, gaan jy meer Bybel moet lees. Amen. Okay, hoeveel van julle wil groei in geloof? Kan ek net eerlik vra? Amen.
Want as jy in geloof gaan groei, dan gaan jy deurbrake beleef. Dit werk so. Waar daar geloof in God is, geloof in Christus is, dan word die bonatuurlike geaktiveer. Kan ek dit vir jou mooi illustreer? Daar's pragtige mooi Christen mense, kom nou reg oor ons land vanmôre. Beleef almal die bonatuurlike, beleef almal wonders en tekens, beleef almal 'n nabye verhouding met die Here? Nee, hulle is lief vir die Here, maar geloof ontbreek. Jesus sê vir sy disippels, weens julle ongeloof. Here, hoekom kon ons nie hierdie seun gesond maak? Hy blameer hulle nie, hy gee hulle nie die antwoord, weens julle ongeloof. En hy antwoord hulle toe verder wat om te doen. Julle moet bid en julle moet vas, julle moet die Here soek. Amen. Hierdie geslag van ongeloof gaan nie uit behalwe deur dit. Goed. En hulle het hom as woord fisies by hulle gehad, want die Bybel sê hy is die woord wat vlees geword het. Nou sit hy aan die regterhand van God die Vader. Nou het ons die Logos woord. Die geskrewe woord, Logos. En jy moet dit lees sodat jy kan groei in geloof. Waarvan jy vol is, gaan manifesteer by jou. Manifesteer is 'n mooi woord. Moenie net dink aan duiwels as ons praat oor manifesteer. Die Heilige Gees manifesteer sy werke. Amen. Sy krag, sy heerlikheid, sy teenwoordigheid. So jy gaan uitbring, jy gaan praat. Ek kom nou by dit waarvan jy vol is. As jy net koerant lees en huisgenoot en wat is daar Sari en die Marie en al daai gedagtes. Gaan ons dit by jou hoor? Ek kom by sulke mense en dan begin hy van punt 1 dan praat hy oor hoe sleg gaan dit in ons land. Dis waarvan jy vol is. Hey, kan ons nie 'n bietjie praat oor die woord en oor hoe goed die Here is en alles wat hy doen nie? Ek en my vrou, as ons onsself kry, jy sien, kommunikasie is die sleutel en geheim vir 'n goeie verhouding. Ons praat oor die woord vir uur. Kry die woord binne in jou. En wat het Jesus gesê? Waarvan die hart vol is, loop die? In konteks van geloof, kom nou, eet en drink terwyl ek jou voed geestelik. Ons gaan by jou hoor of jy vol van geloof is of nie. Weet jy wat is vir my shocking? As 'n man van God, ek deel met soveel mense, dan dink jy partykeer, jy's maar hierdie ou nou, hy moes nou gegroei het. Onder die woord wat in hierdie huis is, dan hoor jy partykeer, hier's my personeel, hulle sal vir jou sê, liefde, en ons verwyd niemand nie, maar dan hoor jy die negatiewe goed wat mense praat. Ek wil dit nie hoor. Jy is welkom om enige tyd by my te kom sit en jou negatiewe storie te vertel dat ek jou kan help. Maar ek wil nie hoor hoe jy negatief praat oor ander en oor ons land en sovoorts nie. Ons het nie dit nodig, dit gaan niks help nie. Geniet jy die woord van die Here. Ons het nodig dat jy jou geloof saam met die ander sal sit en sê ons vertrou die Here vir mooi dinge. Kom aan, prys die Here. Hoe kry jy geloof? Deur die woord. So kan ek jou uitdaag om so 'n bietjie minder van die ander goed te lees en TV te kyk en meer Bybel te lees. Ek vra my pastore nou die dag 'n goeie vraag. Ek sê, was julle oë al ooit seer van Bybel lees? Toe maar net 'n oom wat gou uitstap. Kyk maar vir my. Het jy al ooit so Bybel gelees dat jy voel, "Jesus, nou is my oë." Ek vra jou dit. My vraag is, hoe honger is jy regtig vir God se woord? Jy sê, pastoor, jy is dan nou so'n bietjie, dis dan nou liefie. Nee, ek vraag net. Jy kry ouens, hulle verslind allerhande liefdes en romanse boeke, sulke goed, as ek dik is. Dik is. Maar ek kan nie die Bybel lees nie. Hoe lang dien jy die Here nie? 50 jaar al, pastoor. Veel keer het jy die Bybel deur gelees. Nee, nog mooi. Veroordeel ons jou? Nee, ek praat met jou oor die beginsel. Goed, woord. Volgende een is woorde. Skryf dit gou neer. Dit is goed wat die Heilige Gees met my praat. Hoe gaan jy groei in geloof? Deur wat jy sê. En God het gesê wat? Laat daar lig wees. Kerk, hoe die Here geskep?
Hoe skep ek en jy? Presies dieselfde. Ek herhaal, die godsdienstige ou, die tradisionele ou, gaan nie daar nie, want hy glo nie in my God. Jy het eendag vir my gesê, jy skep in die gees. Dis wat ek doen, aan mekaar in dienste. Wanneer ek so verklaar, skep ek in die gees vir die kerk. Nou, dis hy in en deur sy mense. Hy wil hê ons moet soos hy wees. Hy wil hê ons moet soos hy maak. Kom nou, hy wil hê ons moet soos hy praat. Amen. Nee, maar pastoor, jy kan nie 'n sieke gesond maak. Wat praat jy? Ons weet hy is die geneesheer. Is dit nie hy wat gesê het, gaan en maak die sieke gesond nie? Amen. Dis in sy naam, dis in sy krag. Ons verteenwoordig hom. Jy sien, daai gees van ongeloof staan daai tipe goed te teen. Wat ek vanmôre vir jou hier bedien is koninkryksgoed. Laat u koninkryk kom. Wanneer, vriend? Nou. Ekskuus, maar ek moet dit sê. En as jou pastoor wat in die grootste liefde met jou praat, jare terug was van ons Pinkstermense, hulle wou net môre hemel toe gaan. Here, maar net môre kom, nou kom. Glooi dan nie die wederkoms nie, ons doen. Glooi dan nie die hemel nie, verseker doen ons. Die tragiese deel is, baie was nooit geleer oor die koninkryk nou nie. Wat bedoel ek by koninkryk nou? Sy heerskappy in en deur ons nou, kom nou, voorspoed nou, genesing nou, die seën van die Here nou. Hoekom? Siele moet gered word. Die kerk is sy instrument en die kerk in baie kringe mis dit. Here, ons net kan kom haal môre. Terwyl hy wil hê almal moet gered word. Almal moet by hom uitkom. Laat die koninkryk kom, wanneer? Nou. Laat die wil geskied, hoe? Soos in die? Jy moet kom nou, so ook op die? Wat ek vir jou bedien, wat ek vir jou teach en preek, is dinge wat ons nou moet beleef. Nou, hy wil jou gebruik, wanneer? Nou! Nie een dag daar in die hemel, ag, gaan geen sieke in die hemel wees nie. Weet jy wat ek sê? Daar gaan geen sondaar in die hemel wees nie. Almal gaan gered word. Jy moet nou sondaars wen vir die Here. Amen. Wat praat jy? Wat sê jy? As jy wil groei in geloof, leer om die woord te praat. Wat klaar saam met my sê, ek lees die woord. Lees die woord. Ek sê wat die Here sê. Ek sê wat die Here sê. Sê dit weer, ek lees die woord. Ek lees die woord. Ek sê wat hy sê. Ek sê. Wanneer ek sê wat hy sê, dan kry ek wat hy sê. Amen. Wat sê Romeine? Romeine 4:17 sê, ek wil eintlik net die laaste gedeelte vir jou. Kom ons lees maar die hele skrif. Ek het jou vader van baie nasies gemaak, is nou praat met Abraham. Voor die aangesig van God in wie hy geglo het, Abraham het geglo in God. Wat die dode lewend maak en die dinge wat nie bestaan nie, kyk daar, roep asof hulle bestaan. Lees asseblief, hy het teen hoop op hoop. Wat beteken dit? Daar was nie hoop nie. Die een vertaling sê, hy het al met sy een voet in die graf gestaan. Wie is die oudste vanmôre hier in ons gehoor? Ek dink is oom Pietie. Wanneer word hy 90? Volgende jaar. Hy is 90, wow, salute Jesus. Dankie dat jy hier is, en dat jy na my wil kom luister. Ek eer jou om dit. Nou, Abraham was 100. Okay. Hy teen hoop op hoop geglo, dat hy vader sou word van baie volke. Kyk, van julle het nog nie hierdie raak gesien, ek bring vir jou openbaring, kyk daar, volgens wat? Sê dit hard! Wie het dit gesê? God het dit gesê, en as ons sê wat hy sê, dan kry ons wat hy sê. Hoe skep hy? Woorde. En Abraham het God vertrou, hy het vasgehou in hierdie profesie, onthou nou, die Here het meer as een man om uitgelei en gesê, sien jy die sterre? So gee jou nageslag dit. Ja. Abraham het sy stem gehoor. Ja.
Sien, jy moet sinne klaar lees. Hy het vasgehou aan hierdie profesie, volgens wat gesê was. Hoe gaan jy groei in geloof? Deurdat jy wat gesê was en gesê is, praat. Dan word die vraag is, wat praat jy? As jy allerhande goed op praat oor al die moorde en die ryp en jy praat daai goed, pas op, jy trek daai goed na jou, pas op, stop dit. Ja, amen. Almal van ons is net nou mooi moeg vir die korrupsie in hierdie land. Maar jy gaan nie goed hoor uit my mond uit nie, dan nie. Ek praat nie negatief nie. Ja, amen. Want jy kry wat jy sê. Ja. So ons bid, wat is die antwoord? Bid, wat is die antwoord? Praat, hoe? In geloof. Dis hoe jy groei. Kry die woord in jou. Lees dit, sit onder die woord. En nou begin jy dit, praat. Ja, amen. Daar is 'n berg in jou lewe. Kom nou, wat het Jesus gesê? Niks sal vir julle, kom ons bly dit by ons gedeelte, onmoontlik wees, niks amper klaar. En berge sal nou skuif. Hoe gaan jy berge skuif? Hallo, hoe gaan jy berge skuif? Deur wat jy sê. Hoe? In geloof. Op 'n ander stadium het die Here gesê, as jy vir die berg sê, hef jou op en berg jou die see. En jy glo wat jy sê, jy twyfel nie in jou hart nie, maar jy glo dat wat jy sê, kom nou, jy sal verkry net wat jy sê. Wat sê jy, liewe vriend? Daar's te veel mense, hulle is nog negatief. Hulle sit onder fenomenale woord soos vanmôre, en dan in 'n oomblik van swakheid, as daar toets kom môre oor môre, dan praat jy negatief en jy kanselleer God se werking in jou lewe. Woord, woorde, nou, net voor ons afstap van die woorde, as nog een, jy kan dit wat nie bestaan nie roep asof dit, hoeveel van julle droom nog droom, kan jy net sien? Amen. Hoeveel van julle glo nog, gaan 'n paar goed gebeur voor jy doodgaan? Amen. Sê vir iemand nou op jou droom groter, man. Ek sê vir my ma, ek moet al gereeld beraad. My ma, omdat ek so lief is vir. Ek sê, maak vir jou 'n bucket list. As jy nog nooit daai movie gekyk het nie, neem hom uit. The bucket list. Gaan oor hierdie ou net in kort. Altyd gedink hulle gaan nou dood, en hulle het op die einde van die dag dood gegaan. Die spreekwoord sê, wait before you kick the bucket. Toe maak hulle 'n bucket list, lys, en hulle kom toe by al daai goedjies uit, voor hulle die bucket geskom het. Ek wil jy moet groot droom, maak 'n bucket list. Amen. Moenie wag tot jy dit nie meer kan doen nie. Droom groot. Sê vir iemand na jou, geniet die lewe saam die Here. Kom, geniet die lewe. OK. So ons kan roep wat nie bestaan nie asof dit bestaan. Hoe roep jy? Met hallo, met woorde. Woorde. Wat kom met jou mond uit? Tot jouself. Dit gaan of geloof wees, glo my nou, of ongeloof. Hierdie geslag, wat se geslag? Ongeloof. Ons moet met hom deel. As daar net geloof in jou hart kan wees, sê Jesus. Hy sê geloof net soos 'n mosterdsaadjie. Sê hy, nik sal vir julle onmoontlik wees nie. Hy sê, julle sal berge verskuif. Is jy opgewonde oor hierdie woord? Hy wil ons moet groei in geloof. Laaste ene. Woord, woorde, raai wat? Werke. Slim, slim klas hierdie. Kom ons sluit gou af met hierdie. Woord, woorde, werke. Let op, werke kan jou nie red nie. Net die bloed van Jesus kan jou. Maar werke loop hand aan hand met geloof. Net vanmôre het dierbare mense, hulle sit hier, gaan julle name noem nie, want hulle wil nie dit hê nie, vir my, vir hulle pastoor en gesin, 'n fenomenale ete gekook, sy het 4:00 opgestaan vanmôre. As ek vir jou daai detail moet gee, van
Ek weet nie, het lyk soos 'n beesbout of 'n skaapbout en aardappels en groente en pudding en koeldranke. Hoekom? Sy sê die Here het met haar gepraat en sy seën die man van God. Amen. 4 uur opgestaan. Ek het hulle nog bedien voor ek nog kerk toe gery. Hoekom noem ek dit? Ek is baie dankbaar, ek eer hulle, ek seën hulle, ek het dit vir hulle gesê, maar ek probeer gou vir jou iets wys. Geloof en werke. Jy kan nie sê, nee, ek het geloof, ek het 'n hart vir die armes, maar jy doen nooit niks nie. Ja. Oh, hier is te goed. Nee, ek het groot geloof, pastoor. Hoekom bid jy nie? Hoekom woon jy nooit die bid hier in my nie? Jy sien, dan hou mense nie daarvan wanneer die pastoor vermaan nie. Geloof en werke kan ons nie skei nie. Jy kan nie vir my sê, het 'n groot geloof. Jakobus sê, wys vir my jou werke. Hoe kan jy sê, en jy kan dit gaan lees by die huis, jy het 'n geloof, sê die apostel, Jakob. Sê, wys my jou werke. Ja. Met ander woorde, wanneer jy bid, gaan ons sien, joh, daar is geloof. Wanneer jy in die kerk is, wanneer jy die Bybel lees, wanneer jy jou hand oopmaak en saai, dis werke. Wanneer jy siele wen, wanneer jy jou kar volmaak en kerk toe bring, amen, werke. Almal sê, geloofswerke. Geloof sonder die werke, sê Jakobus, is dood. Ja. Nee, ek het groot geloof. Baie keer die ou wat daai tipe ding sê, pas op, die ongeloof is by hom. Ja. Want iemand wat geloof het, sê, hoef nie vir iemand te sê, ek hoef nie vir jou te sê, ooh, ek het groot geloof nie. Nee, ek operate dit. Ja. Sê, bring die sieke dat ek hom gesond maak in Jesus naam. Ja, amen. Sê, die duivel kry wat doen nie, dryf hom uit. As jy met iemand deel, wen hom vir die Here, daar in die restaurant, ek deel met hulle almal, dis werke. Daai kliënte wat jy sien, praat met hulle, deel met hulle, geloof saam met die werke. Die Here lê op jou hart om iets te doen, soos die voorbeeld wat ek genoem het. Dit help nie, jy sê, ja nee, ek het 'n groot begeerte om iets te doen vir die Here, ek wil ook vir iemand iets gee, maar jy doen dit nooit nie, met ander woorde, daai geloof is dood, sê jou God. Geloof is nie 'n magiese ding. Want hy het so groot God. Ek het 'n groot geloof. Geloof is hier iewers. Nee, vriend. Geloof is wanneer jy daai werke in gehoorsaamheid net uitvoer. Boom. Dis geloof. Amen. Die Here lê op jou hart om iemand te bel vir vernaamse diens. Die Here lê op jou hart om iemand te gaan oplaai vir van. Dis 'n geloofswerk. Ja. Jakobus 2:14 sê, "Wat baat dit my broeders?" As iemand sê dat hy die geloof het, maar hy het nie die werke nie. Kyk daar, hy sê die geloof kan hom toch nie red nie. Hy sê net soos ook die geloof, as het geen werk het nie, kyk mooi, in sigself dood. Het nooit weer sê, jy het groot geloof nie. Wys dit net. Die Here praat met jou om geld te saai of om iets te doen. Sodra jy die werke manifesteer in gehoorsaamheid, dis geloof. Hoe groei jy in geloof? Begin het doen. Begin doen wat die Here op jou hart lê. Kyk gou vers 17. Net so is ook die geloof, as het geen werk het in sigself dood, maar iemand sal sê, jy het die geloof en ek die werke. Kyk dan, toon my jou geloof uit jou werke, lees, en ek sal jou uit my werke, my geloof, toe prys die Here vir sy wonderlike woord. Ek kan vir 3 dae en 3 nagte aan mekaar die woord bedien. Maar hier van julle is nou honger, ons het gebid vir honger. Ons het eintlik gebid vir geestelike honger. Staan saam met my en gee die Here prys. Kom aan, gee hom eer, gee hom lof. Dank God vir sy wonderlike woord. Ag, jy kan baie beter doen as dit. Kom aan, prys die Here. Kom aan. Gee die Here al die eer. Kom aan, prys hom. Dankie Here. Ons loof U Here. O, ons prys U Here. Sjoe. Die woord van die Here is wonderlik. Is jy gestig? Het jy geëet? Is jy vol? Amen. Sê saam met my woord. Woorde. Woorde. Werke. Dis hoe jy groei in geloof. Moenie dit moeilik maak.
nie vir mense moeilike akademiese antwoorde gee nie. Daai goed help niks vir die kerk. Begin doen wat die Here op jou hart lê. Het nog iemand, hy sit net hierso. Ek wil ook nie met sy naam sê nie. Gesê pastoor, ek wil graag 'n saad saai. Die Here lei my om vir die busie nuwe bande te koop. Dis geloof. Hy het op sy hart dit gehad. Hy het dit gedoen. Ons het dit klaar gedoen. Ons sê vir hulle baie baie dankie. Ons gee Jesus al die eer. Moenie vir jouself sê nee, jy het hierdie ding in jou hart, maar jy doen nooit nie. Het hierdie woord baie geniet. Amen. Kan jy dink as al ons mense passievolle daders van die woord? Jy's mense, jy's geroep om groot te saai. Maar jy huil nog oor R100. Leer om net in gehoorsaamheid, want geloof en gehoorsaamheid loop hand aan hand, te doen wat hy vir jou sê. Sal jy vanaand jou kar volmaak? Alright. Ons het toesig vir die kinders vanaand. Dis elke Sondag aand so. Ek gaan vanaand preek oor vrede. Dit gaan jou verskriklik seën. Ek gaan oor Shalom praat vanaand. Nooi jou familie en vriende. Kom kyk hoe lyk ons kerk is lang naweek. Kerk is vol. Kom ons dien die Here met 'n passie. Sal jy my help om hierdie woord uit te kry? Amen. Sal jy my gaan help om dit te share op al die sosiale media? Sodat almal kan hoor. Want die Here wil jou seën. Hy wil vir jou wonderwerk doen. Wat moet jy doen? Net in geloof na hom toe kom. Geen twyfel nie. Kan ons net vir 'n minuut deel as daar dalk enige ongeloof in iemand hier is. Kan ons net gou met dit deel? Lig jou hand net op asseblief. Lig jou hand op dit almal met hulle hand. Lig op jou hand. Hier is nou paar wat rondkyk en sê, nee, ek het geloof. Jy stuiterd. In die naam van Jesus, kom ons teen die gees van ongeloof. Ons bind jou in die naam bo elke naam. Ons sê, ongeloof, jy's 'n gees, ons dryf jou uit. Jy's nie welkom in ons lewens nie. Kom nou, jy's nie welkom in hierdie kerk nie. Jy's nie welkom in ons huise nie. Jy's nie welkom in ons besighede nie. Jy's nie welkom in ons huwelike nie. Jy's nie welkom in ons kinders se lewens nie. Ons bind jou in Jesus naam. Amen. Dit al twee aan loop groot groepig op sê ek ontvang geloof nou. God se geloof. Heilige Gees geloof. Ontvang dit. In Jesus naam, bely weer saam met my sê, in die naam van Jesus. Geloof in God. Was vir my niks meer onmoontlik nie. Kom aan, jy moet dit praat, sê ek skuif berge in Jesus naam. Sê vir iemand naby, mag al jou berge skuif. Kom aan, profeteer. Mag al jou berge skuif. Môre baie besonderse diens. Ek voel soos 'n generaal hier in die gees. Ek is, ek sê net vir wat ek beleef, generaal wat 'n magtige weermag opwek. Amen. Amen. Jy weer 'n probleem het vanmiddag of vanaand, deel daarmee. Amen. Sien ek jou vanaand? Amen. Loof jy? Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees met ons almal wees. Here, baie dankie vir hierdie wonderlike diens. Dankie vir die wonderlike tye van aanbidding. Wonderlike atmosfeer, u heerlike teenwoordigheid. Dankie vir die woord van God in hierdie plek. Dankie dat almal gevoed, gebou, gestig, opgetel is, geleer, toegerus is. Ek seën u kinders. In Jesus' naam. Amen. Amen.